Psalm 2 vers 7. Ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê: U is my seun. Vandag het ek self u gegenereer. Lukas 2 vers 11. Dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die Saligmaker wat Christus die Here is. Lukas 3 vers 22. En die Heilige Gees het in liggaamlike gedaante soos 'n duif op hom neergedaal. En 'n stem het uit die hemel gekom wat sê: U is my geliefde seun, in u het ek 'n welbehae. Lukas 9 vers 35. En daar kom 'n stem uit die wolk wat sê: Dit is my geliefde seun, luister na hom. Die woord het vlees geword. Hoekom? Johannes 1 vers 18. Niemand het ooit God gesien nie. Die enige gebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. Hebreërs 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun.